een heel knopje druk van meneer Hofmeyer. Wat zal jij graag wou zien die breë gemeenskap in Zuid-Afrika nou reeds doen teen die voorgenomen wijziging van artikel 25? Zo'n halve activistische vraag. Baie dankie, dankie heren hier achter mij. Ek gaan so, ek het een vreselijke lewe kaart nood as ek so maar so rondspring op die papier. Wat sal jy graag wou sien met die breë gemeenskap doen teen so'n artikel, ons gewone, wat ons gewone mense doen? Weet jy wat kan ons gewone mense doen? Niks. Bokkeral, jy is een minderheid, jy het gevraag vir demokrasie, hou jou bek. Jy sal nooit weer die meerderheid wees nie, of word brein of iets. Dit is ons probleem. Wat kan ons indirect doen? Ek dink daar dokter Pieter onmiddellik geraak in 'n paar dinge. Ons kan lawaai maak. Ook om sê vir my, hierdie is 'n baie klein groepie. Weet jy wat, ek protesteer al vir altyd. Ons is altyd 'n klein groepie, ons was nog nooit 'n groot groepie. Die eerste keer toe Dan Roodley kry om te marseer vir die naam van Pretoria, hy het daar 8 mense opgedaag. Toe 12, toe 22, toe 50, toe 200, en een keer was daar 1000 gewees. Maar ons lewe in 'n ander wêreld. Hoekom is al die kameras aangeskakel? Want ons is 'n virtuele gemeenskap daar buite, so ver as Duitsland en Poland, wat vanaand kan inskakel. Ek sê vir jou dankie dat jy hier is. Maar ons gesprekke is allerminst klein. Kom ons kyk wat saai indirekte goeders waarvan ek praat dat jy kan doen. Dit is 'n lang pad om 'n saak te maak op gronde van wat die grondwet uitspel, maar ons grondwet se interpretasie moontlikhede. Ons grondwet se buigbaarheid herinner my aan swart liggerish. Jy kan hom so buig, jy kan toe. Maar buig hom so, jy kan hom optrek en ek so. En dan kou jy hom stay vas. Bokaak, onderkaak, hy sit oral vas. Jy kan met hom maak met hom. Mense beklei vandag oor wat is 'n goeie grondwet of nie. En ek het verjaardag en dink ons grondwet is die beste grondwet in die wêreld. 'n Grondwet is so goed as wat hy toegepas kan word. En ons grondwet is nie ontoepasbaar nie. Hy is te toepasbaar. Hy tel sommer vir wat jy wil vertaal en vertolk op hierdie stadium. Ek dink ons het 'n probleem met daai grondwet. Maar ons klou vas aan hom. Daar is ander dinge, sagte drieë as jy dit so wil noem. Ek gaan gou 'n paar van hulle deurdraap. Ek lees dit sommer so. Ons moet dit aan die groot klok hang, dit is wat ons doen vanaand. Dit beteken, jy moet skree, jy moet protesteer, soos daar gesê is. Anders dink almal, dis ok. Dit beteken, alles wat gebeur is een vergunning van jou af. Hoekom sal ons die voort gaan daarmee nie? Met ander woorde, doen wat grond onsekerheid is die meest teenproduktiewe daad vir wat Ramaphosa beloof vir beleggings en ekonomiese groei en werk. Skree vir my dat jy onseker is oor jou grond. Hoekom? Want dan gaan die beleggings verminder en dan gaan Cyril Ramaphosa agterkom, dit werk nie. Dit het een tweet van Donald Trump gevat en die hele storie het soos 'n klipie afgeskakel. Klink, oeps. Daar is hy, skree so hard as wie jy kan. Toekomsvolk het gemarseer na die Amerikaanse ambassade, as ook die Britse ambassade, toe Theresa May daai prachtige dansie uitgevoer het op televisie. Soos daar is ek redelijk bekend met die Amerikaanse, ook die Europese sympathie. Daar is onlangs Russische sympathie, Australische sympathie, ook een Poolse sympathie vir die wit gemeenskap in Suid-Afrika. En Suid-Afrika is een breër gemeenskap wat in die probleme is. Ons het nou ook sociale media, ons het virtuele gemeenskap aan de buitenkant, allemaal wat op hierdie stadium luister. Tweedens, wees een goeie verbruiker. Ek sou dat ons druk op banke plaas, versekeringsmaatskappye en eiendomsagente. Want dit is die ouens vir die stilste geraak die afgelope paar maande. Hulle sê nie 'n woord nie. Hoekom sal ons lewenslang so duur afbetaal aan iets wat gesteel is? Die doel van diefstal is om daardie premie vry te spring. Jy kan nie gelyk afbetaal aan bates en dit gesteel het nie. Jy gaan een van die twee moet doen. Die banke is toepstil, want hulle weet nie, hulle weet ek sal nie 'n cent ekstra betaal vir 'n ding wat vir my gekonfiskeer is nie. Val nie sommer vergoeding nie. Die vraag bly staan, dink jy skuld iets? Dink jy dit? Want as jy dit nie dink nie, is jy aan my kant. As jy dit dink, moet jy nou, meneer en mevrou, wit persoon, jou kaarsliedes uithaal en dit oorskuif na iemand van die brein of swart gemeenskap. Moenie lippe diens doen aan hierdie wonderlike mense wat ons is nie. Sit daar by die woord. Haal uit jou kaarsleerders, haal uit jou kinders in toekomst, skuif het nou oor die vloer, dat die brein gemeenskap of die mense wat bevoorreg moet word, begunstig moet word, met beleid soos. Wie soek my bakkie? Jy soek my bakkie, ek sien dit. Ek
Ek kom my derde punt. As jy in die sterf hier staan, hou aan skree om context. Ons het nou ook gepraat, die verlede is belangrik ongelukkig. Baie mense sê, meneer Hofmeyer, jy lewe in die verlede. Dit is nogal snaaks. Want al die eise, al die swart eise vandag is gebaseer op dinge wat gebeur het in die verlede. Ek sien daagliks hoe selforganisering, sosiale media en selfs af en toe die regsbank jou nog tot hulp kan snel, maar nie as jy stil bly nie. Ek sing amper elke aand, 4 keer 'n week, 3 keer 'n week sing ek in die dorpies daar buitekant in Suid-Afrika. En groot groepe boere kom saam. In die middel amper elke aand, in die middel van 'n konsert, wat eintlik maar tussen sê maar 7 tot 10 is, staan daar klomp boere op en verlaat die saal stadig en saggies. Klim hulle karre en jaag. Want hulle verbinding, hulle het hulle kommunikasie opgeskerp. Jy klim nie meer oor 'n heining in Bultfontein en 30 boere sak nie op jou neer nie. Dit is dinge wat jy ongelukkig moet doen. Sonder die hulp van die regering, omdat ons betaal belasting om ons te beskerm, ons kry dit nie, dan betaal ons extra belasting om onsself te beveilig. Dan vra ons jou vir geld om te begin behoort aan organisaties soos AfriForum en Toekomsfonds en al die ander aan buitenkant. Jy betaal 3 keer, man. Dit is wat ons moet doen. Enkelik het jy al genoeg gedoen, as jy vir my vraag. Ek wil graag 'n derde groep noem, nie my gunsteling groep nie, maar ek reken as daar 'n groep is op buitenkant wat eerlik genoeg is om te sê, come on, ek het surplus grond hier, ek het te veel. Niemand keer jou om vooruit te stap en te sê, ek is gewillig om ander te bemag, ek is gewillig om dit te deel nie. Maar dit is nie wat regtig gaan gebeur nie, want ons het die hele toespraak geluister, ons is nie dom nie, ons het nie gestop op. Toe Cyril Ramaphosa gesê het, grond onteiening nie. Ek het die ander deel van die toespraak ook gehoor, toe hy gesê het, van jou bates. Dit maak grond jou probleem en my probleem. Daai bakkie is op my bate. Wat jy afbetaal is jou bate. Ja, goed, allemaal met bates. So die eerste ding wat toegeef, voel ek, gooi ons allemaal evens om in die bus in. Maar soos ek sê, goeie mense het ons tamelijk tekort. Ek is van meet af teen enige vorm van onteiening, maak nie saak hoe ethisch jy dit skets vir my nie. Vir my is grondgryp onnodig, solank as op miljoene op grond woon, wat in die besit is van die staat of van swart trust. Sorteer dit eers uit, oorhandig se meer titels aan hulle en stap weg na die regte kwessies waar ons Suid-Afrikaners regtig geplaas. Gee die titels, die kaart en transport vir die swartes wat nou op daai grond bly. Julle moes dit lank al gedoen het, nou kom al jou die grond van wit boere, ek kan nie sien dat boere gaan saamwerk nie. Kan ek het gou deur 'n paar van die opinies gaan, die interministeriële komitee oor grond is in die lewe geroep, en daar het 'n klomp mense gaan praat, natuurlik die AgriSA wou onmiddellik gepraat het, terwyl te veel van ons nou al weet wat praat beteken in Suid-Afrika. Praat beteken hier rond net een ding, wat kan blankes opoffer? What can you put in here? Dit is die definisie van praat, soos ek het al gesien het die afgelope 25 jaar, waaraan ek deelgeneem het. Ek het daarvan gehou om te praat, ek hou nog steeds van praat. Die broere met wie ek meng is reg, hulle is reg vir oorlog. Hulle het gewere daarbij, die kan my hulle weet, soos ek die eerste ou wat skiet is bezig met verraad. En ons moet daarom nog praat. So ons praat, ons is in een hoek, hoekom? Want wat beteken praat? Politie. Dis wat het beteken. Pieter Groenewald was die enigste wat direk gesê het in die parlement ook dat het incorrect is om te sê dat die grond gesteel is. Pieter Mulder praat van het bedingingsmag, maar ek dink nie ons het dit nie. Het bedingingsmag is leverage. Wat gaan jy aanbied om jy terug te beklei? Wat is jou teenvoete? Die TLI praat oor beginsels. Kijk, Aldrie is reg. AgriSA is seker reg, ons moet praat. Pieter 1, as ek hom kan noem, is realisties. Hy begryp historiese context natuurlijk. Pieter 2 is soos altyd nugter en baie pragmatisch. En die TLI is soos altyd beginselvas, wat maar een rariteit is. En lyk my binnenkort gaan het toch alles wees wat jy gaan nodig hê. Dit gaan die laaste ding wees wat jy aan kan vastklink. Jou beginsels. In rapport begin Waldemar self vra wat wit mense die grond gesteel. Koning Zwelithini is heeltemal teen onteiening. Hy sê dit sal 'n negatiewe impak hê op voedselvoorsiening. Ons weet sy regte rede is dat die de facto eienaar van meer trustgrond is as enige ander Suid-Afrikaanse individu. Professor Cousins, wat ons nou genoem het, hy vra dat die ANC gewillig sal wees om stemme te verloor om populistiese grondgrypers teen te staan. Nie 'n slegte vraag nie. En Koos Malan is filosofies, hy sê die transformationisme is 'n ideologie wat vir my sê dat reg en verkeerd vir die ANC dien alleen die God genaamd, die NDR, die Nasionaal Demokratiese Revolusie. Steeds hoor ek geen morele besware teen die proses nie, soos mens geen besware hoor
oor die immoraliteit van belastingbetalers wat die rekening moet vereffen elke keer as die korrupte en onbekwame politici iets kwijtraak. Nou is al die een vraag oor, die vraag is nog steeds, dink jy jy skuld of dink jy jy skuld nie? Baie van ons Afrikaners veral het blijkbaar nie genoeg skuld nie, hulle soek nog skuld. Ek is een sangertje, ek gaan afbetaal aan my eiendom tot ek 75 jaar oud het is, ek het dit uitgewerk. Ek het nie die kapasiteit om anders een skuld, nog skuld en anders een skuld te dra nie. It's not gonna happen. Ek wil afwijlas, wat hier gesê is, as ons allemaal Afrikaners is, hoekom is dit die groep met die grootste waarschijnlijkheid en geneigdheid om oor my muur te klim vanavond met een stomp mes? Is dit die eerigste definitie oor van hierdie ding genaamd die Suid-Afrikaner? Die ander ding wat ek wil graag wil sê vir allemaal my gasten hier achter is, ons val lang al nie meer vir die story van pigmentasie nie. Velkleer is niks, velkleer was vir my nog nooit enige iets nie. Moet nie vir my sê, jy geloof nou 'n bietjie biologie nie. Jy kan, maar ek geloof nie meer aan nie. Die kulturele verskille in Suid-Afrika val in langs pigmentasie, langs velkleer, langs rasse. En dit is ons probleem. Goed, ek gaan nie, dankie, ek sien jy gaan my storm. As ek dan kan eindig, daar sal 200 grond in Dabas wees na hierdie ene. En dan sal uiteindelik terugkom na hierdie punt toe, dink jy jy skuld of dink jy jy skuld nie. En antwoord jy self vanavond voordat jy na die volgende gronddebat oorstap, vat jou kar sleutel saam of los hulle by die huis. Dankie. Dankie, meneer Hofmeyer.